God vermaan en waarsku ons baie duidelik oor die afvalligheid van kinders. Luister baie mooi, jy wat so maklik 'n kind in die lewe inbring, dan verwerp jy daai kind, jy kry jou paycheck en daar gaan jy tee saak met daai kind verder nie. Ons wat kinders weggooi, ontvoer, betas, molesteer, verkrag, hoor die waarskuwing, God vermaan en waarsku ons baie duidelik in die Bybel oor die afvalligheid van kinders. Luister baie mooi. Jy gebruik jou liggaam om kinders soos ornamente te verwek en te verkoop. Jy veraf God en misbruik jou eie liggaam vir finansiële vooruitgang. Jy het absoluut niks respek vir lewe nie. Daardie oudste kinder wat jy so gemaklik weggee en verkoop, word met die grootste verwerping grootgemaak. Vir my ma, dis wat daai babatjie of daai kind dink, vir my ma was ek niks anders as 'n paycheck nie. Vir my pa was ek niks anderste as 'n paycheck nie. Daar's absoluut geen liefde in hierdie besluite of optredes nie. Net gierigheid wat natuurlik 'n afgod is. Daar staan geskrywe Matteus 18 vers 6 en 7. Elkeen wat een van hierdie kleintjies wat in my glo van my afvallig maak, vir hom is dit beter as hy met 'n groot meelsteen aan sy nek in die diep see verdrink. Hoe jammer tog vir die wêreld dat daar dinge is wat die mens afvallig maak. Sulke dinge kom noodwendig, maar weet die mens deur wie dit kom. Kolossense 3 vers 5 gee die Here vir jou. Daarom moet julle die aardse dinge doodmaak, wat nog deel van julle lewe is, onsedelikheid, onreinheid, welis, slegte begeertes en gierigheid, wat afgoderry is. Harte duidelik, Kolossense 3 vers 5. En dan gee die Here ook Efesiërs 5 vers 5. Dit moet julle goed besef, iemand wat ontug pleeg, onsedelik lewe of 'n gierig aard is, want gierigheid is afgoderry, het nie deel aan die koninkryk van Christus en van God nie. So wat ek eintlik kort en kragtig vir jou sê vandag, bekeer, draai terug na die Here toe. Dit wat jy doen, jy het heel duidelik nie rekening gehou met die geestelike aspek van wat jy besig is om aan te vang. En hier waar jy aangaan daarmee, speel jy 100% in Satan se kraal en jy offer eintlik jou kinders op as Satan in sy bose koninkryk. Jesus Christus is jou rolmodel. Hy sal nooit so iets gedoen het nie, nooit nie. En kom ons gaan nou 'n bietjie aan. Hier's Bybelse vermaning en waarskuwings oor ontvoering en oor kindersyndikaate. Dit is vir my belangrik. Die Here laat dit vir my inbring na jou toe dat om vir jou die idee te skep hoe ernstig God is. Tot in sy Bybel, as jy iemand ontvoer het, of het nou 'n kind of 'n groot mens is, of jy's betrokke by kindersyndikaat. Ons het dit gesien met Gert van Rooi en hulle daai tyd, wat jy deel is van kindersyndikaate, van ontvoerings en wat ook al daarmee gepaard gaan. Outomaties is daar 'n vloek oor jou. Die Here het dit vir my ingebring, sodat jy kan besef en verstaan of jy 'n spermdoneerder is en of jy die surrogaatmoeder is, om te besef wat jy besig is om te doen. Hoor hierso, outomaties vir ontvoering of vir kindersyndikaate is daar outomaties 'n vloek oor jou. Baie belangrik, hoor die woord van die Here, Deuteronomium 24 vers 7. Wanneer dit ontdek word dat iemand sy broer, 'n mede-Israeliet, gesteel het en hom as slaaf gebruik of verkoop het, moet die dief sterf. Jy moet hierdie soort kwaad tussen julle uitroei. Die Bybel praat hard, dis 'n sonde wat tot die dood lei. Klaar, dat jy maak jouself siel en gees deure oop vir Satan, om nie net om jou geestelik aan te val, maar om deel van jou siel en gees, van jou lewe, van jou liggaam te wees. Eksodus 21 vers 16. Wie 'n ander ontvoer om hom te verkoop of om hom in sy besit te hou, moet doodgemaak word. Dit gee jou 'n idee van hoe God wat op die troonstoel sit met hierdie tipe sondes gedeel het. Hulle het jou doodgemaak. Daar was nie genade nie. Vandag is daar genade van jou. Dis tyd om terug te draai na die Here toe. As ons kyk na aanneming, jy weet baie ouers wat in die huwelik staan,
sukkel om kinders te hê. Hulle kan nie kinders verwek nie. Daar's probleme in hulle, maar as hulle in die huwelik, nou wil hulle miskien kyk na aanneming. Nou luister baie mooi, as jy 'n kind wil aanneem, luister wat die Here op my hart gesit het om met julle te deel. Aanneming van kinders saam met die Here se toestemming. So jy moet opdrag van die Here afkry, jy moet bid daaroor, jy moet vas daaroor, jy moet die antwoorde, die opdrag van die Here afkry in jou gees en jou hart. Ek sê weer, aanneming van kinders saam met die Here se toestemming en leiding is nie verkeerd nie. Hoor jy wat die Here vir my wys? Maar die besluite moet saam met die Here gemaak word. As jy 'n besluit maak sonder die Here en alles ontplof in jou huis en dis oorlog, dis Kain en Abel en allerlei gemors in jou huis en jy die besluit sonder die Here gemaak, is dit jou eie skuld. Jy moet die Here se seën en vrug daaroor hê. Dis verskriklik baie belangrik, maar die besluite moet saam met die Here gemaak word. Hy moet opdrag en toestemming gee. Jy soek immers God se seën en vrug oor al jou besluite binne jou huwelik. Daar is baie kinders hier buite wat weggegooi word en baie huwelikspaartjies wat nie kan kinders kry nie. As dit die Here se wil is en sy toestemming is daar, kan daai kindertjies 'n ouer huis kry en daai kinderlose paartjie kan die geleentheid kry om so 'n kind op te voed en hulle liefde vir so 'n kind te gee. Die res van die maniere wat medisyne en wetenskaplikes al doen, is 'n manier van God speel oor omstandighede wat nie van die Here afkom nie, of sal ek sê, onnatuurlike geboortes. Hart en duidelik, dis hoe ek het van die Heilige Gees natuurlik ontvang het, wat God met my gespreek het. So ja, ek gaan hier verder uitwy nie, ek dink daai woord is baie, baie hard en duidelik. As ons kyk na aborsies, kom ons gaan sommer in daai rigting terwyl ek nou besig is. As ons kyk na aborsie, luister baie mooi, of jy wit, bruin of swart is, aborsie is niks anders as moord nie. Klaar, daar's geen ander redes of verwikkeling, dis moord, klaar, end of story. Outomaties is daar 'n vloek oor jou, omdat jy moord pleeg, en daar's 'n sielsbinding. Luister baie mooi, spit jou oor, hierdie goed gaan jy nie in die kerk hoor nie. Daar's 'n sielsbinding tussen die ma, die pa en die fetus. Verstaan my punt baie, jy kan daai kind wat afbring en die kind is dood, maar daar's 'n sielsbinding tussen die fetus, die ma en die pa van daai kind wat verwek is. Klaar, so jy moet besef en weet, rekenskap gaan jy gee, outomaties daar 'n vloek van moord oor jou lewe. Jeremia 1 vers 5 vertel ons dat God ons geken het nog voordat hy ons in die moederskoot gevorm het. Psalms 139 vers 13 tot 16 praat van God se aktiewe rol in ons skepping en vorming in die moederskoot. Eksodus 21 vers 22 tot 25 skryf dieselfde straf voor. Alright, luister baie mooi. Eksodus 21 vers 22 tot 25 skryf dieselfde straf, die dood voor vir iemand wat die dood van 'n baba in die moederskoot veroorsaak as vir een wat moord pleeg. Dit maak dit duidelik dat God 'n baba in die moederskoot ag 'n mens te wees, net soos 'n volgroeide volwassene. Vir die Christen is aborsie nie 'n geval van die vrou se reg om te kies nie. Dit is 'n geval van lewe of dood van 'n mens wat in God se beeld geskape is volgens die skrif, die woord Genesis 1, 26, 27, 9 vers 6. Baie, baie belangrik. So, die mens is as beeld van God geskape en God het gesê dit is goed. Jy moet baie, baie mooi dink voor jy daai rigting in beweging. Onthou, vir elke aksie en vlees is daar natuurlik 'n reaksie op jou siel en gees. Dit kom met baie, baie groot verantwoordelikheid.